Het jy al ooit daaraan gedink? Hier's 'n belangrike vraag. Wat is jou diepste, diepste, diepste behoefte? Ja, jy mag dalk dink dit is hierdie nuwe kar of dis hierdie nuwe stuk tegnologie of dis hierdie nuwe skerm of wat ook al. Kom ek deel 'n geheim met jou. Jou diepste, diepste behoefte in jou lewe is vergifnis. Dit is vryspraak. Jy wil nie elke dag loop en elke aand gaan slaap met skuld en met skaamte nie. Dit is die goed wat jou lewe swaar maak, wat jou lewe 'n las maak, wat eintlik jou joy steel en wat jou 'n verskriklike ongelukkige mens maak. So jou diepste, diepste behoefte en myne is vergifnis en vryspraak. Maar dis duur. Hoor wat skryf Hebreërs 9 vers 22. Byna alles word volgens die wet met bloed gereinig. En sonder die vergieting van bloed vind daar geen vergifnis plaas nie. Geen vergifnis sonder bloed nie. Hoor hoe duur is vergifnis en vryspraak. Nou in die Ou Testament het hulle lammetjies geslag en dit was die bloed vir vergifnis gewees en offers gebring. Selfs duwe is geoffer. Maar in die Nuwe Testament, die tyd wat ek en jy lewe, het Jesus homself gegee, sy bloed gegee vir vergifnis vir jou en vir my. Deur sy bloed is ons vergewe. Ons is duur gekoop.